Here, dankie vir u woord en die beginsels daarvan. Ons eer u vir dit wat ons vanmiddag ook hier kan beleef, dit wat ons sien in die Bybel. Help ons om dit te gehoorsaam. Help vir Philip en Adele om dit altyd te onthou. So eenvoudig tog, maar dit beteken so baie. En u word ook daarin verheerlik. Amen. Dit wat julle nou hier gesê het, waar is, as julle dit bedoel met julle hele hart, dan verklaar ek dan nou dat Philip Botha en Adele Mackay hier teenwoordig regtens getroud is. Philip, jy mag jou vrou soen. Die huwelik is deur God beplan en is permanent, want wat God saamgevoeg het, mag geen mens skei nie, volgens Matteus 19 vers 6. Sonder God in julle huwelik is dit 'n menslike instelling. Dis 'n menslike ooreenkoms waaruit die sin en die liefde en die verwagting weggelaat word. Family, friends, everyone, thank you so much for being here. Without you guys, this wedding wouldn't be happening today. Or the party wouldn't be happening, that's for sure. Adele, I can't wait to spend the rest of my life with you. Can I just give a toast to my beautiful and lovely wife, Adele Botha? I love you.